al vier is ons wat al lang om mekaar ken en wat liefes vir liedjies skryf, wat liefes vir die Here. Ons het regtig vir die Here gevra, maak ons geestes oop, laat ons U kan sien en U kan ervaar. Daar om nie net 'n klomp liedere te skryf nie, ons moet die liedere skryf gebaseer op die inspirasie. Ons het maar 'n tydsdilemma. Wonderbaar, hoe wonderbaar weer klink. Skielik kom almal net en nou het ons weer nog 'n liedjie. Elke hemel. As dit 'n derde van ons totale tyd oor is, daar's 'n baie groot deadline. En verwonder.